Ek en 'n fotograaf was hierdie week na Limpopo toe gewees waar Mamphela Ramphele, die nuwe Agang-leier, gegaan het om haar tuisdorp te besoek. Sy woon deesdae in Kampsbaai wat wêrelde verwyder is van die dorpies in Limpopo waar sy groot geword het. So dit was baie interessant om te sien hoe sy as deesdae wêreldleier en 'n bekende akademikus teruggegaan het na haar tuisdorp en met die mense in die omgewing gepraat het. Agang, wat op die oomblik 'n politieke platform is, gaan van middel van die jaar amptelik 'n politieke party wees en Mamphela Ramphele wil reeds aan die 2014 nasionale verkiesing deelneem. Hoeveel stemme sy gaan werf, weet 'n mens nie. Maar as 'n mens kyk na hoe sy ontvang is in Limpopo, lyk sake vir haar positief. Veral omdat dit die mense saam met wie sy groot geword het, kon mens sien hulle is verheug oor die feit dat sy wat die politiek wil betrokke raak. Hoewel sy nog nie amptelik haar beleid bekend gemaak het nie, was dit interessant om te sien hoe sy die media se vrae beantwoord het. In plaas van om die oppositiepartye in die ANC deeltyd aan te val, het sy meestal goeie goed oor die land gesê, maar gesê dat baie dinge nog moet verander om dit werklik 'n suksesvolle demokrasie te maak.